Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Ek lees vir ons saam hier uit Spreuke 16 uit vers 32. Dit is beter om geduldig te wees as dapper. Selfbeheersing is beter as om 'n stad in te neem. Spreuke praat hier van twee groot karaktereienskappe, twee groot vrugte van die Gees: geduld en selfbeheersing. En dan vergelyk hy dit met groot magnifieke dade, naamlik dapperheid en om 'n stad in te neem. En ek dink wat Spreuke hier doen is om vir ons iets te wys van die geestelike waarde van die geestelike vrugte teenoor aardse sukses. Hy sê hier, om geduldig te wees is beter as dapperheid. Om selfbeheersing te hê is beter as om 'n stad in te neem. Nou die vraag is, hoe lyk jou en my geduld? Hoe lyk jou en my selfbeheersing? En ons moet maar partykeer eerlik wees en sê, "Oh, ons sukkel met die gedulding. Ons wil dapper wees en groot dade doen, maar geduldig wees, dis moeilik." Hoe lyk jou selfbeheersing? Om rustig te wag op God, om met selfbeheersing situasies en projekte ensovoorts te hanteer. Ek dink jy sal met my saamstem, dis twee groot karaktereienskappe. So kom ons bid daarvoor, vir God se geduld en God se selfbeheersing in ons lewens. Hemelse Vader, help ons met geduld en help ons met selfbeheersing. Hierdie twee vrugte van die Gees begeer ons in ons lewens. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.